hy. Goeienaand broeders en susters. Baie welkom aan allemaal van u. Ons sê ook welkom vir diegene wat op die internet deel in ons eredienst. Ook van ons bejaarde lidmaat. Ek denk bijvoorbeeld in Tannie Kobi, wat is haar van? Kobi Fousseé. Wat baie in luister en ons is dankbaar ook vir hierdie medium wat ons het om ook so ons verswakte bejaardes werkelijk ook deel van ons gemeente te maak. Vooraf een paar afkondigings net, die collecte onder die dienst is vir die diakonale kas en die deure is het vir die sustentasiefonds. Dan herinner ons al ons oupas en oumas net aan die koekies wat julle asseblief moet maak vir die koningskinderskamp. Ons wil het graag teen volgende sondag hê om te begin verpak en mag ek reeds sê, baie dankie vir baie van u wat op een of ander manier net gesê het, Isaac, wat kan ek doen, hoe kan ek help? Dit is wonderlik ook daai ondersteuning. Dan vergader ons klasses eerskomende dinsdagochtend. Ek sal in die voorbereiding ook daaraan dink, en dan vergader die verteenwoordigers van die geloofsfamilies vanavond direct na die diens in die kleinsaal. Julle is welkom om gou 'n koppie koffie te kry, en dan kom asseblief na die kleinsaal toe. En dan, broeders en susters, wil ek graag iets met julle deel. Dit gaan oor die gemeente van ons Here Jesus Christus in Elsies Rivier. As konsulent loop ek nou al 'n baie lang pad met hulle, maar jy sal onthou dat Dani Marman, hulle evangelis, juni-julie, oorlede is. Hy het vir baie jare daar gewerk en na sy afsterwe het ek geweldig baie telefoonoproepe ontvang van collega's, van lidmate, wat gesê het, Reinder, wat gaan van Elsies Rivier word? En baie mense het raad gegee, van hulle het gesê, skakel Elsies Rivier in by Grassie Park. Ander het gesê, maak hulle deel van ons gemeente. Daar was 'n hele klomp wonderlike voorstelle oor wat daar gedoen sou kon word. Maar vanaand wil ek vir u sê wat die Here gedoen het. En dit is niks anderster as wat die Here gedoen het in sy gemeente en in sy kerk. Ek kan nie in woorde vir u beskryf die ywer, die vuur, die entoesiasme by daardie groep gelowiges nie. Twee ouderlinge behartig op hierdie stadium die woordbediening elke liewe sondag. Ja, ek moet hulle help. Maar elke sondag behartig hulle die woordbediening en dit gaan voort met krag. Iemand het na vore gekom en gesê, ek sal die finansies van die kerk hanteer. 'N ouderling wat baie prakties is, het na vore gekom en hy het begin werk aan die kerkgebou ensovoorts. Verlede sondag aand, toe ek daar by hulle was en het donker word, toe sit hulle die ligte aan in die kerkgebou. Toe sien ek maar, hierdie kerkgebou lyk totaal anders. Toe het hulle saterdag gegaan, lidmate, saam met die kerkraad, en hulle het 25 buisligte in die kerk vervang met pragtige, mooi LED buisligte. As mense wat na vore kom, en wat gesê, maar ek sal skriba wees van hierdie gemeente. Ons sit op hierdie stadium met te veel hulpkategete, kan u indink, te veel hulpkategete, om daar die kinders en jong mense te begelei. Die Here doen absoluut ongelooflike dinge.
Misschien van die belangrijkste is, dat hulle gekom het en gesê het, ons kan nie binnen, ja, menselijk gesproken, kan ons nie weer beroep nie. Kan ons nie eie predikant hê nie. Hulle het gesê, jy is hier, lei ons op. En het lyk of daar een totaal is van 8, dus kerkraadslede en lidmate, wat gesê het, hier is ek, en ons gaan vir die Hawesters opleiding gee, dit strek oor een minimum van 3 jaar. En toe ek volgend vir hulle sê, maar dit beteken elke nou en dan toerusting, vrijdag, zaterdag en zondag, toe het hulle gesê, ons het dit nodig, ons wil het doen. Weet jy, ek noem hierdie goed vir u, omdat dit goeie nuus is, om te kan sien die trou van die Here teenoor sy gemeente, en hulle het vanoggend nagmaal gevier, hulle het fees gevier. En wat my getref het vanoggend, toe staan daar die nagmaals, die groot beker met die 2 ander bekers, hulle blink, hulle is blink gevryf. Toe na die tyd, toe bedank hulle 'n lidmaat, wat gesê het, gee daai nagmaal servies vir my. Ek wil hom blink maak, want ons gaan die fees van die Here vier. Ek dink dit is wat daar gebeur, en daarvoor moet ons die Here dank. Die Here is getrou, die Here is krachtig deur sy gees, en jy mag ons die Here daarvoor dank. Hy los nie sy kerk nie. Hy is lewend en krachtig altyd by sy kerk, as ons oë maar daarvoor oop is. Ons verklaar daarom, broeders en susters, uit ons hart, dat ons hoop is in die naam van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. En is die Here self wat ons by hom ontvang in sy teenwoordigheid, en hy doen dit deur sy seën op ons trek. Kyk nou hoe die Here u seën. Genade, barmhartigheid en vrede. En dit kom van God ons Vader en van Jesus Christus ons Here, deur die krachtige werk van die Heilige Gees. Amen. Ons loflied is Psalm 190. Kom ons sing daarvan vers 1, 2 en 3, lied 190. Thank you.
ons bid nou saam. Onze hemelse Vader, ons kom naar U toe in die grootste nederigheid, want U is die groot en die almachtige God. En ons kragte is maar so beperk. Ons kom in groot ootmoed na U toe vanaand, met ons U ken as die Heilige God. En ons is die kinders wat vir U nog so baie keer soveel hartseer bezorg met ons slordige manier van leven. Ons weet dat ons U ook by tye die bedroef. Ons kom ook vanavond met verwondering, omdat ons weet dat U oralster teenwoordig is. Dat ons U op soveel verskillende plekke kan krachtig kan sien werk in mense se lewens. Is ooral teenwoordig en nou sou nêrens kon probeer heen wegvlug van U af nie, want ook daar sou U wees. Ons kom ook vanavond met die grootste vrymoedigheid na U toe, en ons doen dit omdat U ons U kinders gemaakt het. En omdat ons telkens die uitnodiging hoor, die oproep van U, kom na my toe. Kom wees kind by my. En daarom bid ons Here, dat U ons elkeen werklike kind van U sal maak, wat U baie lief het, wat U van harte lief het. So wil het vir U sê, en leer ons al meer en meer om dit vir U te sê. Help ons Here om alles in hierdie lewe nie self te wil maak werk nie, maar om in U krag te doen dit wat waartoe U ons roep, en op U te wag en op U te vertrou. Help ons as U kinders om te weet, U is daar wanneer ons hartseer is. U is daar wanneer ons moeg is van die al ewige gestry teen die sonde. U is vir ons daar as die druk van die lewe en van ons werk en al die ander dinge dreig om vir ons te veel te word. Vader, ons smeek dat U ons as U kinders net sal omarm, dat U ons sal vashou en ons toch sal koester met U liefde, want U weet wat ons alles nodig het. Ons dank U Here dat ons U kragtig kan sien werk in U kerk, die bruid van ons Here Jesus Christus. U beskaam ons. U beskaam ons deur U groot dade, deur U trou, deur U liefde. Ons bid vanavond, Here, vir ons klasses wat eerskomende dinsdag vergader. Ons het werklik, Here, in hierdie vergadering onderskeidingsvermoë nodig. Ons het wysheid nodig. Ons het nodig dat ons werklik sal verstaan precies
wat u wil is in hierdie tyd waarin ons leef en in die omstandighede waarin ons leef en ons bid dat u ook hierdie vergadering wonderlik sal seën met die leiding van u Gees. Ons is besig, baie van ons lidmate, vir voorbereiding, vir die koningskinders, vir die uitreik na Loxton toe. Vader, mag ons, deur dit wat ons gaan doen, dit wat ons beplan, dit wat ons ook aan hulle gaan deurgee, mag dit die stempel dra van u liefde vir sondaar mense, u liefde vir mense wat by tye fisies, maar ook geestelik swaar kry. Seën dit, en wil u ons steeds, Here, as gemeente ook toenemend gebruik, in u koninkryk. Maak ons gewillig, maak ons bekwaam, maak ons gehoorsaam om te volg waarheen u ons lei. Ons bid dit om Christus ontwil. Amen. In die bediening van die woord van die Here, broeders en susters, staan ons bietjie stil by dit wat ons bely as Christene. Ons kyk 'n bietjie na die Heidelbergse katekismus om opnuut weer daardie fondamente waarop ons Christelike geloof gebou is weer vas en seker te maak. Nou ons trek nog aan die begin van die Heidelbergse katekismus en ek dink dis belangrik om net weer vir mekaar te sê, op die oomblik kyk ons na die gedeelte wat handel oor wat ons belydenis noem, ons elende, die mens se elende en wat dit beteken. Met die voorbereiding het ek agtergekom, dit is harde dinge. Maar daar is 'n rede daarvoor, en dit is dat die Here op hierdie manier absoluut weer vir ons die wonder wil het raak sien van sy genade, van sy liefde oor ons in ons Here Jesus Christus. Kom ons lees vanavond twee gedeeltes saam. Die eerste is uit Genesis 3 vers 1 tot 9 en dan ook 'n gedeelte uit Filippense 2. Genesis 3 ons lees vanaf vers 1 tot 9. Dit gaan oor die sondeval van die mens. Die slang was listiger as al die wilde diere wat deur die Here God gemaak is. En het vir die vrou gesê, het God werklik gesê, jy mag van geen boom in die tuin eet nie. Die vrou het die slang geantwoord, ons mag eet van die vrugte van die bome in die tuin. God het net gesê, ons mag nie eet van die vrugte van die boom in die middel van die tuin nie, en ons mag dit nie aanraak nie, want dan sterf ons. Toe sê die slang vir die vrou, julle sal beslis nie sterf nie, maar God weet dat julle oë sal oopgaan die dag as julle van daardie boom eet, en dan sal julle soos God wees, deurdat julle alles kan ken. Toe besef die vrou dat die boom sy vrugte goed is om te eet, en mooi om na te kyk en begeerlik, omdat dit kennis kan gee. En sy het van die vrugte gepluk en geëet, sy het ook vir haar man by haar gegee, en hy het geëet. Hulle altwee se oë het toe oopgegaan, en hulle besef, dat hulle kaal is. Toe werk hulle vyeblare aan mekaar, en hang dit om vir klere. Hulle het gehoor, hoe die Here God in die tuin wandel, ten die tyd dat die aandwind opkom. En die mens en sy vrou het vir die Here God weggekruip,
tussen die bomen van die tuin. Maar die Heere God het naar die mens geroep en vir hom gevra, waar is jij? En die mens antwoord, ek het u wandel in die tuin en ek het bang geword, want ek is skaal. Toe het ek weggekruip. En daarna handel die gedeelte, hoe die Heere verder met hulle in gesprek tree, hoe hy ook hulle optrede met hulle deurpraat en hoe hy ook die mens van wie sy ongehoorsaamheid straf. Dis die rest van Genesis 3. Dan lees ons uit Efesiërs 2, waar Paulus skryf aan die gelowiges in Efese. Efesiërs 2, ek lees vanaf vers 1 tot 10. Julle was dood as gevolg van julle oortredings en sondes wat voorheen julle lewenswyse gekenmerk het. Julle het gelewe soos hierdie sondige wêreld en julle laat lei deur die vors van die onsigbare magte. Die gees wat daar nou aan die werk is in die mense wat aan God ongehoorsaam is. So het ons trouwens vroeger ook allemaal gelewe. Ons is deur ons sondige begeertes oorheers en het gedoen net waartoe ons liste ons gelei het en wat in ons gedagtes opgekom het. Van wie ons sondige natuur sou ons net soos die ander mense deur God gestraf moet word. Maar God is ryk in barmhartigheid en het julle innig lief. Deur sy groot liefde het hy ons wat dood was as gevolg van ons oortredings saam met Christus lewend gemaak. Uit genade is julle gered. Ja, in Jesus Christus het hy ons saam met hom opgewek uit die dood en ons saam met hom 'n plek in die hemel gegee, sodat God ook in die tye wat kom sou laat sien hoe geweldig groot sy genade is deur die goedheid wat hy in Christus Jesus aan ons bewys het. Julle is inderdaad uit genade gered, deur geloof. Hierdie redding kom nie uit julleself nie, dit is een gave van God. Dit kom nie deur julle eie verdienste nie, en daarom het niemand enige rede om op homself trots te wees nie. Nee, God het ons gemaakt wat ons nou is. In Christus Jesus het hy ons geskep om ons lewe te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het. Ek wil graag, broeders en susters, Sondag 3 uit die Heidelbergse Katechismus ook saam met u lees. Dit is deel van ons belydenis as Christene. En dit is goed dat ons weer oor hierdie dinge met mekaar praat, dat ons weer hierdie dinge hoor. Sondag 3, die eerste vraag is, het God die mens dan so sondig en verkeerd geskep? En dan is die antwoord, nee, God het die mens goed en as hy ewe beeld geskep. Dit beteken in ware gerechtigheid en heiligheid, sodat hy God sy skepper reg kon ken, om van harte kon lief hê, en saam met hom in die ewige saligheid kon lewe, om hom te loof en te prys. En dan kom die vraag maar, maar waar kom hierdie verdorwe natuur van die mens dan vandaan? En ons bely, het kom van die val en die ongehoorsaamheid van ons eerste ouers Adam en Eva in die paradys. Daar het ons natuur so verdorwe geraak, dat ons allemaal in sonde ontvang en gebore word. Is ons so bedorwe, dat ons glad nie in staat is om iets goeds te doen nie, en tot alle kwaad geneig is? Dan hierdie verskriklike antwoord, ja. Behalwe, as ons deur die gees van God weergebore word. Onbekwaam tot enige goed, geneig
tot alle kwaad. Dit, broeders en zusters, is die harde werkelijkheid waarvoor die Bijbel ons telkens weer stel, waarbij ons belijdenis ons ook telkens weer bij uitbrengt. Maar huiverend kom daar dan die vraag: is dit Godse skuld? Het hy die mens dan so boos en so verkeerd geskapen? Het lees hoe diep in ons aard, broeders en sisters, om verantwoordelijkheid te verplaas. Is dit nie Godse skuld nie? Weet jy, sommige mense vandag huiwer ook nie meer om hierdie vraag te vragen, nie, om selfs die vinger na God te wys nie. As mense met hulle sonde geconfronteer word, en hoor mense baie keer die antwoord, maar ek is so gemaak. Ek is so gemaak. Dis die mens wat ek is, los my uit. Mense kry nogal hierdie antwoord, wanneer mens met evangelisatie bezig is. Kan ons die vinger na God toe wys? En die antwoord daarop is, glad nie, nee, inteendeel. Nadat God sy hele skepingswerk voltooi het, lees ons hierdie woorde, en dit was baie goed. En dit het ook gegeld van die mens. Die mens het beantwoord aan die doel waarvoor God hom geskep het. En wat wonderlike doel het die mens nie gehad wat deur God geskapen is nie. Hy is deur God geskapen om as profeet God te ken. En om as profeet in jubelende taal die grootheid en die heerlijkheid en die machtigheid van sy God te besing en te verkondig. En hiervoor het die Heere vir hom ware kennis gegee. Hy is deur die Heere geskapen om hom van harte lief te hê. En om priesterlik die liefde van die hele skepping telkens voor God uit te basuin en God te verheerlik en te aanbid daarvoor. As kroon van die skepping moes die mens koninklik met God in ewige saligheid lewe en moes hy oor die skepping heers. En ook daarvoor was hy toegerus deur die Here. En dit was alles baie goed. Ook die prediker, wat baie nagedink het oor dinge, wat baie dinge nagevors het, hy kom uiteindelik en hy sê, God het die mens goed en opreg gemaak. Hy kon God lief hê en hom verheerlik. God het alles daarvoor vir hom gegee. Hy was in God se oë baie goed. Om dus die vinger na die Here te wil wys, is verkeerd. En as ons praat van ons elende, broeders en sisters, is daar maar net een ander kant aan hierdie saak, en dit is dat die vinger wys net in een richting, en dit wys na onsself toe.
Je moet onthou, God het die mens verstandelijk en moreel volwassen geskapen. En het van die mens verwacht om ook een verantwoordelijkheid op te treden. Omdat hij zelf nog steeds gestaan het onder die heerskappij van God. Het God ook daarin van om gehoorzaamheid gevraagd. Hij moest ook gehoorzaam wees aan die beperking wat God op hom geplaas het. Niet te eet van die boom van kennis van goed en kwaad nie. Hierdie mens moest steeds sy onderdanigheid aan God erken. Hij moest om nie self autonoom ag om self alles te wil besluit nie. Nou wat gebeur het, broeders en sisters, dit ken jy. Die mens het om laat verlei tot ongehoorzaamheid teenoor God. En die mens het eindelijk geval voor een baie, baie fijn uitgewerkte strategie van die duivel af. Kijk net voor een oomblik hier. Eerst komt die duivel naar die mens toe en saai bietjie twyfel by hom. Hy vra vir die mens, het God werkelijk gesê, julle mag nie eet van hierdie boom nie. Saai net twyfel. Daarna wakker hy die ongeloof by die mens aan. En sê, julle sal beslis nie sterf nie. Nee, wat? Dan blaas hy die hoogmoed aan, dan sê hy vir die mens, julle sal soos God wees. God weet dit, dis hoekom hy hierdie dinge vir julle verbied. En as die hoogmoed eerst daar is, dan vat die begeerlikheid oor. Eva het gekyk na die vrugte, dit was mooi en begeerlik, en uiteindelik die sonde daad. Sy het gepluk en geëet en vir Adam gegee en hy het geëet. Hier, broeders en sisters, het ons nie maar met 'n ligte oortreding te doen nie. Maar ons is hier by die tragiese keerpunt in die wêreldgeskiedenis. Want wat ons hier kry, daar in die paradijs, in die sondeval, is in die eerste plek ongehoorzaamheid aan God. Die mens was ongehoorzaam aan Godse bevel om nie te eet van daar die boom nie. Van die mense kant kom daar ongeloof. Hy glo die slang, maar hy glo nie vir God nie. En uiteindelik ondankbaarheid. Die mens maak asof God nie vir hom genoeg gegee het. Asof God nog iets van hom weerhou het. En weet jy, deur hierdie ongehoorsaamheid van die kroon van die skepping, van die mens, draai die mens sy rug op God. En dit is die hartseer. Ons kan sê, hierdeur kom daar 'n breuk tussen hemel en aarde. Kom daar 'n breuk tussen skepper en skepsel. Kom daar 'n breuk tussen God en mens. Een ontzettende verlies volg. Die mense beeldskap van God lê in skerwe. Absoluut in skerwe. In die plek van profetiese kennis waarmee die Here hom geskaap het, kom daar onkunde, verloning van God,
zelfs atheïsme. In die plek van daar die priesterlijke liefde, kom daar uit die mens haat naar voren. In die plek van koninklijke dienst en leven, kom daar opstand tegen God. En kom ons sê dit weer vir mekaar, ons allemaal, die ganse menselijke geslag, deel in hierdie ongehoorzaamheid van Adam en Eva. Toe hulle is ons voorvader ongehoorzaam geworden. Toe Adam als hoof van die werkverbond gefaal het, het hy ons saam met hom daarin getrek. Ons het mense geword wat in sonde ontvang en gebore word. Dit is een belijdenis wat ons doen elke keer als ons doop in hierdie gemeente. Dit is ook wat ouders daartoe drijf om hulle kinders te brengen om gedoop te worden. Hier die belijdenis. Maar ek is in sonde ontvangen geboren, ook mijn kind, wat uit mij geboren wordt. Ik denk, ik kom achter, broeders en sisters, Genesis 3 leer die skuld vierkantig bij die mens zelf. Het leidt die skuld voor die mens sy eie dier. En toen het mij getref als Paulus hier oorskryf in Efesiërs, dan gebruik hij ontzettende sterk taal. Paulus sê, ons is niet maar net een klomp gestremde mense nie. Of dalk maar net hardhorend, of dalk maar nog net dodelijk ziek niet. Hij sê, een onwedergebore mens is dood, geestelijk dood. Dis die woorden wat Paulus hier gebruikt. Ook broeders en sisters, dit beteken niet dat hij niks goeds kan doen nie. Dat hij niks goeds kan doen volgens menselijke maatstaf nie. Ek denk ons allemaal ken baie ongelovige mensen wat hoë ideale nastreef. Wat baie oor het vir hulle medemens. Wat hulle sal afsloof vir hulle medemens. Wat baie hulpvaardig is, wat baie vriendelijk is. Is nog alles deel van Godse algemene genade. Want anders was hierdie wereld vrot, sleg. Dat die mens, die onwedergebore mens dood is, beteken dat wanneer God hulle roep, wanneer hulle roep om naar hom toe te komen, om lief te hê, om te dien, om te volg, dat hulle so min kan antwoord, soos hulle lyk. Dan sal God sy genade verwerp, Christus verwerp. Hulle het geen oog vir die heerlijkheid van Christus nie. Hulle is doof vir die stem van die Heilige Gees. En dis hoekom ons belijdenis sê wat ons nodig het, is om opnuut gebore te word. Omdat ons lewe tot in sy wortel verrot is. Ons moet opnuut gebore word, weer gebore word, uit God gebore word. Is slechts die wonder
van die wedergeboorte, het mij weer beelddraer van God kan maken. En God dank, broeders en zusters, dat dit is wat God doen door sy gees. Dat hy my en jou vat, ons niet maak, op niet uit God geboren laat word. Ons belijdenis sê, wat met ons dan gebeur, is niet geringer als die skepping van die ganse heelal nie. Ons is een nieuwe skepping. Dink, broeders en zusters, dit is een donker prentjie wat ons hier van die mens kry. Ek dink jy sal met my saamstem. Hoekom praat die Bybel hier so oor? Hoekom praat Paulus, as hy in die Efesiërs skryf, ook oor hierdie dinge? Praat hy van julle was dood in julle sonde? Is dit om ons moedeloos te maak? Glad nie. Weet jy, ek dink die Bybel wil ons teen hierdie donker agtergrond van ons eie elende en ons eie verdoemenis, teen daai donker agtergrond, wil hy ons die absolute lig laat sien van Godse verlossing van een mens in Jesus Christus deur die Heilige Gees. Hy wil ons daai lig laat sien deurbreek in hierdie duisternis van een God wat daai mens neem en herskep. Weet jy, dis wat Paulus ook doen in die Efesiërs. Hy praat oor hierdie dinge en dan direk daarna, nadat hy hierdie donker prentjie geskilder het, wat sê hy? Dan sê hy, maar God is een ryk in barmhartigheid en het julle innig lief. En dan gaan hy voort om ons heerlijke verlossing te beskryf. En dit, broeders en susters, is ook wat ons belydenis doen. En jy moet het onthou as ons bezig is met hierdie eerste deel van ons belydenis, waarin ons eie elende leer ken. Maar dit bring ons dan by daar die helder lig van God se genade in Jesus Christus. En weet jy, hoe dieper een mens jou eie verlorenheid ken, jou verlorenheid buite Christus, hoe beter jy dit ken, en ook beleef, hoe groter is jou verwondering, jou absolute verwondering, oor jou verlossing in Jesus Christus. Hoe dieper ons eie verlorenheid ken, hoe groter die eer in die in die verheerlik en die heerlikheid aan die Here wat des ons danks uit vrye genade hierdie mens geneem het en Christus weer levend gemaakt het. Een mens wat God lief het, dien en volg. Dieper ons eie verlorenheid ken, ja, hoe groter my dankbaarheid, nie waar nie, hoe groter my dankbaarheid, want ek staan voor die Here, ek het niks verdien nie, net dankie Here, dat u in die vrye genade hierdie mens nuut gemaak het. As ons lewe nie werklik
een dankbaarheidslewe is nie. Een lewe van aanbiddende verheerliking van God, vir sy genade en sy liefde nie. Mag die rede dalk wees, dat ons nie die diepte van ons verloorheid buite Christus besef nie. En dat ek daarom nie absoluut vol is, oorloop van verwondering, dat die Heere hierdie mens genadig is nie. Weet ek denk, eers wanneer ons ons verloorheid buite Christus ken, kan ons werkelijk verstaan wat die woordjie genade beteken. Genade vir mens soos ek. En dit is die evangelie. Ken jy die betekenis van genade? Is dit waarvan jy leef? Om jy weet waar jy was. Omdat jy verwonderd staan oor wat God in jou lewe gedoen het. Amen. Kom ons sing saam, broeders en susters, uit lied 231. Ons gaan daarvan al vier die verse sing. Lied 231. Heilig, heilig, heilig Heere, U is heilig sonder perk. Ons sing vers 1, 2, 3 en vers 4. Thank you.
ons weet, Heer, en ons herken, voor U verdien ons niks nie. Ons is totaal en al op U genade aangewys. En ons smeek daarvoor, want ons weet by U is daar liefde vir 'n weeskind. Vader, dankie, dat U ons in U genade nie verby gegaan het nie. Ons dankie vir U onvoorwaardelike liefde vir ons, vir die vrye genade in ons Here Jesus Christus oor ons. Ons dankie dat U ons opgetel het, ons die nuwe lewe gegee het in ons Here Jesus Christus, wat in ons gebeur het, is nie minder, is die wonder van die skepping nie. Vader, en hierin is ons nie beter as enige iemand anders nie. Daarom bid ons, help ons, gebruik ons en stuur ons om ook hier die wonderlike boodskap by ander uit te bring. Die boodskap van die genade in Jesus Christus, dat U dooie mense lewend maak. Gebruik ons hierin en vervul ons met ongelooflike dankbaarheid, met ywer en enthousiasme, soos wat ons elke tree gee op ons lewenspad, en soos wat ons ons oë rig op daardie dag, wanneer ons in volmaaktheid voor U troon sal staan in aanbidding. Vader, aan U die eer, aan U die lof, omdat ons, soos wat ons hier is vanaand, genade ken. Ons bid het om Christus ontwil. Amen. Nadat die kollekte opgeneem is, broeders en susters, sing ons lied 562, ons sing daarvan vers 3 en vers 4.
die genade van ons Here Jesus Christus, en die liefde van God ons Vader, waarin hy sy seun gegee het tot ons redding, en die gemeenskap van die Heilige Gees, wat ons nuut maak, sal by julle wees. Amen.